genre Mare voor het. Dit is sy splinter nuwe serie. Dit is nou die eerste een, maar ek het gehoor dit vat so 10 jaar. Het dit jou gevat om uiteindelik nou 'n serie uit te bring en meneer Ernie Bates. Yes. Hy was die ander dag hier so saam met my. Yes, yes. Hy was mos saam met Clint Eastwood en die movies betrokke. Hy het die American Dream ding gedoen en so. Daarom hy weer terug hier so baie bly daaroor. Mm. En ja, ek en hy het saam gewerk aan hierdie outjie wat, ja. Nou daai liedjie wat jy nou net vir ons gespeel het. Waar het jy hom geskryf? En vertel my ook so 'n bietjie die storie van die video wat nou uitkom. Dit gaan so na die 13de Junie wees, né? Ja, ons het die video nou geskiet of so. Baie lekker shoot gewees en so. En op die video, ek wil nie te veel weggee wat nie, maar op die video het ek my girl die tyd verloofde Rizaan gevra sy my gaan trou en dit het als live in die video gebeur of so. So dit is nie 'n storyboard ding of 'n skripte ding gewees nie. Ons het gaan vir hele short film look and feel met die ding. Ek is maar 'n bietjie gatvol vir die ou wat sit met die gitaar en speel die hele tyd of so. Yeah. Al op musiekvideo's of so. So ons het gegaan met 'n hele full on 4 minute short film of so wat waar op die einde so wat ek nou wel vir Rizaan live gevra sonder dat sy geweet het om met my te trou. Ag, dit is so romanties. Yes. Ja, ons probeer maar. Hou jy van om te toer? Hou jy van die klein konserte? Weet die intimate shows of hou jy van daai groot konserte wat hulle altyd het reg oor die land? Weet die Koeksister en die wat die Biltong fees en die al die toer lekker. Yes. Ja, ek toer vreeslik lekker of so. Ek wil juist vandag op jou show van hierdie platform gebruik maak of so om vir daai mense wat by die huis sit en luister uit te nooi en vir my te sê kom kuier by hulle dorpies of so. Ek kom na julle toe gratis. Daar's nie 'n showfooi betrokke of so nie. Al wat julle moet dek is net my reiskoste en my verblyf. En dan kom ek sien toe en ek kom gee vir julle 'n show. So ja, dit is nou die ding om die album bietjie te promote en bietjie met hom rond te toer of so. Dit is wat in is vir my vir die res van die jaar. Yes. En jou Twitter handle is @JeanRayMare. En jy's ook op Facebook, JeanRayMare, hulle kan jou nou aanlyn kry. Yes, die pages daar, al wat dit vat is 'n klein klik en hulle is deel van die cyber society, as men so kan sê. Kom ons kyk na ons volgende video, dis Lekker TV. JeanRayMare is hier saam met my. En onthou, ek is binne jou radio, believe it or not, perfect face for radio. 12 tot 4, maandag tot vrydag. Luister jy dan na my show op Jacaranda? Bonnie, ek luister dan as ek toevallig is. Ek gaan nou nie as prins vir die radio gesê, aan sy debat nie, maar as ek toevallig rondryf, so my kar is altyd op 94.2, so dan luister ek jou, ja. Nee, en ek kan partykeer so vir jou lekker lag op daai show, so die goeders wat jy kwyt raak. Daai bedpan van my, nee. Jy weet, daai bedpan en he's coming through the door en al jou vibe. En dan ook Sondag doen ek al die classics van 10 uur in die oggend tot 1 uur. Hom geniet ek vreeslik baie. Lekker man, ek is bly. Een luisteraar wat na my show luister. Boom. Hier kom 'n lekker video, geniet dit.